Môre dames en here, vandag wil ek met julle praat waar ek wonder. Ek wonder hoe dit sou wees in die ou tyd, waar die perde so gehardloop het in die wild en so vry was, en mense wat soveel respek vir ander en ander mense se goed gehad het. Julle, ek wonder hoe dit sou wees om 'n ou tydse kar te kan ry. Hy klink mooi en hy lyk mooi. Julle, ek wonder hoe dit sou wees om so veilig te kan wees, wat ons net ons kar enigiewers kan parkeer, sonder om bekommerd te wees dat hy gesteel gaan word. Julle, ek wonder hoe dit sou wees om 'n ou tydse strykyster te gebruik. Julle sal dalk vra, was daar 'n strykyster in die ou tyd? Ja, daar was. Daar was 'n groot stuk staal wat hulle oor 'n koolstoof gesit het en so het hulle hom gebruik. In hierdie daagse lewe sal hulle 'n strykyster vat en hulle sal en die strykyster sal homself warm maak en hulle sal die klere so gestryk het. Julle, ek wonder hoe dit sou wees om 'n koolstoof te gebruik. Julle sal dalk vra, wat is 'n koolstoof? Hoe werk hy? So 'n koolstoof werk. Mense het 'n vuur gemaak en daar was 'n groot dik yster wat bo hom was. So het die yster warm geword en so het hulle die kos en goeders gaar gemaak op hom. So ook op die plase het hulle mieliestronke gebruik. Die mieliestronke was seker makliker om 'n groter vuurtjie te maak. En ook 'n koolstoof sou die hele huis warm maak. So as hulle nie 'n verwarmer gehad het nie. Gelukkig het hulle die koolstoof. Julle, ek wonder hoe dit sou wees om 'n veer te kan om 'n veer te gebruik om te skryf. Julle sal dalk vra, wat bedoel hy met 'n veer te gebruik om te skryf? In die ou dae het hulle 'n veer gevat. Hulle het hom in ink gedip en dit is hoe hulle geskryf het. Julle, ek wonder hoe dit sou wees om altyd 'n geweer te kan skiet. Julle, wonder hoe dit sou wees om altyd 'n ketel te kan gebruik. Julle sal vra, hoe die ou tyd se ketel gewerk? Ek dink hulle het net 'n pot gevat en hulle het water in gesit en oor 'n vuurtjie gesit. Nee, daar was eintlik 'n ketel, maar hy was uit blik uitgemaak. Hulle het hom oor 'n vuurtjie gesit. Julle, ek wonder hoe dit sou wees net om kersie en lampe te kan gebruik om lig te kan maak. Julle, dankie dat julle geluister het. Hierdie is geskryf deur Evan Bird.